Abida Dixon Mohammed en vandag gesels ek sommer lekker met Auntie Soraya Abrams in haar kombuis. Hallo julle en salam aan die wat nou nog nie weet wat hallo beteken nie. Maar wag, ek sê julle mos elke week ek rit so lekker rond. Weet julle waar kuier ek vandag? Ek kuier in Bothasig. So ja, ek kom so al 'n bietjie nader na wie ewe na toe, maar moenie worry nie. Vandag kuier ek hier by Auntie Soraya in haar pragtige kombuis. Salam alaikum, Auntie Soraya. Wa alaikum salam, Abida. En hoe vaar, Auntie Soraya? Alhamdulillah. En nee, sommer lekker, alhamdulillah. En die dag moet mos sommer lekker loop. Oh ja, oh ja. Genade, Auntie Soraya. Kyk, hier sien ek en ons ek staan in die spieël. Oh my goodness. Maar hulle bly nie verniet in Bothasig nie. Okay, ek gaan dit vir hulle, inshallah. Auntie Soraya, wat kook jy vandag vir my? Okay, today I'll be making a tomato frikadel. Tomato. Frikadel. Ek gooi net tomaties binne in die frikadelle. Ek weet nie van tomato frikadelle. Vertel gou vir my daar. Okay, so we have the mince, which obviously we're going to make the frikadels with. Then we have the onions and the tomato. Goed. And the different type of spices we're going to use to make a, almost like a bredie. Nou sien dat ons gou daar op is. Wat se speserye gebruik jy hier? Okay, so that's garlic, chili, salt, jeera, black pepper, garlic pepper, tomato paste and butter. And then of course En die the dhania. dhania. Okay. Nou sien ek hier, Auntie het sommer 'n pak uiwe. Maar ek is sorry. Vandag gaan ek nie huil hier met 'n klompie uiwe nie. Die Auntie moet maar haar eie vuil weer doen. Auntie Soraya, de. Ek sal dit doen. Oh, okay. Hoeveel uiwe gebruik jy nou vir die frikadel? Wel, ek gaan 2 gebruik, vir die tamatie en 1 vir die Maar ek moet sê, dis 'n frikadel. lekker groot uiwe. Hy is baie groot. Alright, nou as die uiwe nou lekker klaar gaan gedoen word, wat kan ek doen? Jy kan vir my die tamatie rasp. Moet hy rasp? Ja, maar hy moet eers afgeskil word. Okay, okay, ek sien hy is al klaar. Oeps, was hy gekook? Nee, hy was nie gekook nie. Nou, Ek het hom net gelê in die warm water. In die warm water. So sal Julle? ons bismillah. Bismillah sommer lekker, Auntie. Ek gaan nou 'n bietjie gou hier die kant toe kyk, want en laat ek so toe staan. Laat ek maar so toe staan. Alright. Nou, Auntie Soraya, as ons nou praat nou van tamatie frikadel. Wie en hoe oud is hierdie resepie nou? Well, I grew up with my mother making it. And so I'm sure her mother made it as well. And so it's quite old already. So dis 'n generation ding. Ja. En nou vandag is die jong span, hulle is mos nou meer into die ander tipe kosse. Dink jy dit is dan ook die youngsters wat nou in julle familie is? Is hulle daarom okay met hierdie resep? Yeah, it's a very easy recipe. Okay, all right. Like you will see when I do it. So It's ek very sê ek easy moet nou to make. rasper, so laat ek maar gou rasper hierso. Ek moet sê ek hou van die storie van die vel wat afkom en die tamatie, want gewoonweg as ek rasper 'n tamatie, dan rasper ek hom net so met die vel en dan gooi ek agterna die vel weg. Maar nou sien ek daar's 'n groot verskil, want daai vel nou daar is baie, baie dunner as die vel wat ek weggooi as ek klaar die tamatie gerasper That's het. correct, but then you must soak it in boiling water. Okay. Yeah, so the skin come off easier. Okay. Nee, maar ek praat nou nie van die boil soos daai nie. Ek praat nou net van 'n gewone tamatie. Maar nou moet ek vir julle sê, daar het Auntie Soraya nou alweer vir my 'n tip gegee. Julle weet mos Proe is ook mos 'n leerskool, né? Ja. Ek en Auntie Elsie, ons leer elke week 'n different ding. Nou ja, ons het ons eie maniere van kook, maar wie het gesê ons kan nie leer nie? So natuurlik. En veral is mos lekker om te leer by sulke groot mense. Hulle ken mos hulle stories. Nou Auntie Soraya, ek sien dan ook u sny die ui vir jou lekker bietjie fyn, maar as ek hom nou wil grof sny, sal dit 'n probleem wees? No, I don't think it will be a problem. It's your choice how you like your onions. Alright. So it will be up to you how you want to cut it. Okay. Maar dan moet ek ook daarom sê, u lyk dan baie mooi vandag, né? Nogal in 'n very much. nogal 'n rooi en 'n wit. Wanneer was Valentine's? Vertel gou vir my. No, that was February already. We're in March already. It's nothing to do with Valentine's. Auntie, ons is nie in Maart nie. Ons is in Mei. Dis Ramadan. Ek dink Auntie het nou net 'n bietjie, ja, sien. Nou maar daai het die Auntie nou net 'n bietjie onkant gevang daar. Ja, definitely, definitely. En laat ek gou nou vir julle sê, Auntie Soraya het lekker vir my genooi en die span om vandag hier te kom boeka. So ja, ek kan vir julle sê, ons het weer 'n fees vandag hierso. En ek gaan mos nou nie 'n proe weer sien, hè? Ten minste, daar gaan 'n proe wees, maar ons gaan nou nie die hele kant wys die proe nie, want uit dit is dit mos nou nog nie etenstyd nie. Sien, dan het mos nou nog nie afgegaan nie. So ja, maar ons gaan vir julle nog steeds wys hoe mooi lyk Auntie Soraya se tafel voor ons gaan eet. Nou, hoe lank vat hierdie dis omtrent nou as Auntie Soraya nou klaar is met hom? Sorry? Hoe lank vat hierdie dis nou as hy nou omtrent klaar is met hom? Nee, het vat nie lank nie, because kyk, die frikadelle is al klaar gebak al. So as jou tamatie klaar is, dan sit jy jou frikadelle in. En dan vat dit nie baie lank nie. So as ek dit nou mag ding is dit nou amper dan soos 'n tamatiesmoortjie? Ja, soos En dan tamatie gaan die bredie. frikadel, Maar sonder die vleis. Maar die frikandelbolle gaan daarin. Dis reg, dis reg. Nou verstaan ek hom baie beter. Maar dan is dit nou amper dan iets soos daai wat ek self maak by die huis, maar dan op die ou en gooi ek mos nou die spaghetti ook in, né? Daar sê, okay. Baie Nou mense like dit met die verstaan ek spaghetti. die Auntie baie mooi. Auntie Soraya, hier is u tamatietjies. Laat ek Okay, hom dan baie kan mooi jy vir my skoonmaak. die opsny asseblief. Nou, hoe sny ek nou vir hom? Ek wil nou nie morsie, laat ek nou nie weet wat ek doen nie. So sê gou vir my baie mooi, wat maak ek met hom? Okay, jy kan een uithaal en op die bord sit, is fyn, en hom opsny. Fyn. Ja. Amper soos daai. Ja, asseblief. 'n Mens moet mos nou vra, né? Want party mense het mos maar hulle eie manier mos nou van hoe hulle doen. Maar wag, voor ek gaan begin sny, bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Welkom terug julle. Sien, ek is nou so lekker besig met Auntie Soraya se tamaties en die uie en goeters en alles gaan nou daarin. Auntie Soraya? Ja. Hoe lank vat die pan om warm te word voor 'n mens nog goedjies moet ingooi? Want hy lyk vir my daarom baie lekker stewig, né? Yeah, it is, but I don't know why it's taking so long today. Do you think it's because we're on air? Exactly. Hulle werk mos so, né? Hulle werk so. Hulle werk al die tyd quite fine. Maar wanneer iets dinge is, kyk, ag, nou wil ek glad die bak vat en set van die bak. En dan sal ons maar altyd nou like a problem met hulle mos nou. There you go. But I think, okay, in the meantime, maybe we can mix on the frikadels. Ja. Nou wil ek net weet, hierdie sous gaan hy ook daarin? Ja. Alles gaan in, dan kan ek hom net gou 'n bietjie deurwerk. Daar is hy. So. Dat Daar sê, sit ek hom gou gou daar neer. En ek kan net gou gou hier besig is. Okay, it sounds like the pan is sizzling. Good sign. As ek nou gou mag vra, Auntie Soraya. Ja. Hoe oud was u toe u nou begin kos maak? After I got married. My mom never allowed us in the kitchen. She was in the kitchen and we were 4 daughters. None of us could be in the kitchen. Nou toe u dan na u getrou het, wat is die man se naam? Faik. Boeta Faik, op die lig wil ek nog gou vir u 'n question vra. Nou as Auntie Soraya dan nou eers kos begin maak het na Auntie Soraya getroud het, hoe het hy eerste bord kos geproe? Geef vir my die antwoord sommer dwars deur die TV, né? Daar sê Auntie Soraya, as ek nog gou vir u daai nou die antwoord gou daai vir ons kykers daar so. Moet ek het antwoord Ja, of moet ek hy het dit net antwoord? Nee, ek het moet maar ek mos nou gevra, maar nou Auntie Moet moet ek mos het nou antwoord. antwoord? Ja. Okay. Ons het langs aan sy ma gebly. En as hy van die werk af gekom het, dan het hy eers gaan eet by sy ma, sodat hy nie so honger is as hy huis toe kom nie. Net in case hy voel as hy lekker nie. Dis wat hy gedoen het. Okay. En dan het dit nou nie vir Auntie nou kwaad gemaak as die ouma nou eers daar by die ma nou ingegaan het. Sy ma bly sy ma. Whether ek getroud is saam met hom, het maak nie saak nie. Gee vir my 'n high five dan, dis er, ja, there you go. Daar sê hy. Vrouens, Hoor net hoe lag die Elsie daar in die agtergrond, né? Sy kan nie haar lag hou nie. Maar nee, ek moet hy vra. Sien, alhoewel dit baie keer awkward is, né? Maar hy moet uitkom. Ja, en jy moet die waarheid praat. Yes, okay. En as Boeta van ek nou gekom het nou en klaar geëet het nou daar by mamma en dan kom eet Boeta van ek daarmee nog by die huis of sê hy nee, hy is nie nou honger nie. Nee, hy het geëet, maar dan sal hy vir my sê daar's min sout in of het proe nie lekker nie. Ja, he was very honest with Is me. it? En het nie vir jou ontstel nie? No. Oh, no, that's good. No. Because he said, the next time I make it, then I will make it the same. All right. So it's best for him to be honest with me. Nou, jong I didn't have a problem vir al with jong vrouens, ek hoop julle luister, of die ouer vrouens, gee maar dan ook die boodskap oor vir die jonger, of as dit miskien nou u was, hoor wat sê Auntie Soraya, né? Ek dink sy is reg en ek dink dit is ook dan wat 'n huwelik ook sterker maak as man en vrou mekaar kan goed verstaan. Maar ek moet daarom sê, dis mos 'n lekker storie om te vertel. Ja, baie lekker, baie lekker. En hoe lank is julle nou al getroud? 42 years. Nou kan jy nou sien. Kan jy nou sien? 42 years. So dis 'n lang tyd, dis 'n lang tyd. Auntie Soraya, nou, as Boeta van ek ook daarom iemand wat kan kook in die kombuis. Not really. Maar ek kan daarom ietsie doen. Ja, ek kan soos sy spak en sulke goed. Maar nie kosse maak nie. Ek moet daarom sê, dat ja, is al baie swaar wat daar uitkom, hè. Ek kan dit daarom hoor. Maar dit maak mos seker die saak, solank die oom vir homself kan help wanneer die auntie nie by die huis is nie, dan is dit nou nie 'n probleem nie. Sien julle nou? Daar sy. Okay, nou I'm going to make on the frikadels. Goed. So, hy het nou ingegaan. Russies is hier nou besig. Wat het jy daar ingegooi vir ons? I put in the onions and garlic and the chili. Die chili. Ja. That's all. En dan die res gaan jy maar net hier en daar ingooi en dan is hy omtrent klaar. Nou, die tomaties is nou al klaar mooi gesny, so. Ek Ja, het net but hier that's mooi only afvee. when the onions is So, finished. wanneer hy nou reg is, laat ek hom mooi afvee, want kyk hoe lekker het ek gemors. Daar sê. There you go. Okay, then you put the garlic in. Okay. Look at you, for me, it's up to your taste. Ja. You know Ja, what I mean? definitely. How you like it. So I will put in half a teaspoon of jeera because this is only half a kilo. Ja. So I'll put in half a teaspoon. I'll put in, okay, I like garlic pepper. So I'll put So in there's garlic almost a and full garlic pepper. Yes. Okay. And then this is black pepper, which I Ja. won't put in so much because I put the chili in already. My butter. I like to put butter in. Gooi daar gaan 'n botter in. Yeah, I like to put the butter in. Wat maak die botter? Dan gooi jy nie like 'n klein bietjie olie in nie, né? Jy No, gebruik die no, botter. the butter will Alright. go En as for ek nog that. gou mag vra, waar is die brood? Gaan die I brood in? forgot to take it out of the fridge. Maar dis mos nou nie gevries nie, so dis nie 'n No, probleem. it's not. And the egg I forgot to take. Can I go get the egg? Gaan haal maar die eier daarso. Nou sien julle, ek sê dit altyd. Groot mense wat nou al vir jare koop, wanneer hulle op die proe kom, dan vergeet hulle nog steeds 'n ding om in te gooi. En dit is vir my so lekker. Maar terwyl die auntie gou dan daar die eier en die brood gaan haal om in te gooi, dan bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Jawel, ek gaan vir julle sê, die vrou se frikadelle ruik so lekker in die agtergrond en ek sê dit elke keer. Een van die dae kry jy nie net television nie, maar dan kry jy smell-vision. Auntie se frikadelle is klaar gebak. Kom ek sê sommer die smoortjie man, maar julle weet waarvan ek praat. Hy is ook sommer klaar daar. Auntie lig daai op dat die mense kan sien wat gaan lekker aan daar. Kyk daar. Kyk nou net daarso. Hoe lyk daai vir julle? Amazing, né? Amazing. Maar Auntie Soraya, vertel gou vir ons kykers daar. Ek sien nou u het so 'n mooi, like, kom ek sê, emblem daarso. Vir wat beteken daai logo. gou? This is the logo for Masjid Love. Goed, hou gou vas daar. Laat ek gou vir julle sê voor ons gou verder gaan. Ek het die antie so mooi gevra om saam met my op die stoel te kom sit, dan gesels ons nou lekker. Antie sê nee man, sy staan nou baie lekker hier in die kombuis. So ons staan maar sommer hier staan en gesels. Masjid Love. Yes. Wat en wie is dit, antie? Well, we are family members, and we launched on the 11th of September last year. So far, we are 6 months now in running, and we collected 700,000 rand already. Okay. Nou as ek nou mag vra, die 700,000 rand, vir wat was dit nou? Well, the mosques that we adopt, we help to pay the shuyukh, the caretakers, the electric and the water. That is our aim, inshallah. Ja, maar ek moet sê dit klink fantasties. Wie was nou die slim man of die slim vrou wat nou opgekom het met die idee? Okay, it started with my sister Khadija. She's my baby sister, I must say, because she always say we say she's the baby sister. So she's a baby sister, and about 10 years ago, myself and she and her best friend Kamila, we actually spoke about this. But because you got your children growing up, family, it just never happened. But then with COVID, we really took the step forward, and because the mosques were struggling too much. We took 2 weeks to launch. We did our launch video, and it just hit off. Ek moet sê dit klink wonderlik. En dit wys net vir jou dat dit maak nie saak wat party mense sê van party mense nie, maar wanneer daar 'n nood is of kom, dan kan jy daarom sien mense staan by mekaar en dit is so wonderlik. Auntie Soraya, wat is u dan nou ook van Masjid Love? Oh, I'm a consultant. So if you fill in a debit order, I do everything. I do the necessary things, and then it goes through to SANZAF, and they will send it to the bank for your debit order to be taken off. Otherwise, we even have like ambassadors that go around to people that don't know how to fill it on the website or maybe like the older person that don't have a vehicle. So we will collect their donations because we do EFTs. People give once off as little as R5, and we have debit orders from R50 upwards. Wow. Ja. En ek meen R50, wat is 'n R50? Jy kan amper eens meer 'n meal koop met R50 as jy gaan na enige plek toe nie. So R50, dit klink daar min, maar by die einde, ag, klink min, maar by die einde van die dag It helps a dit mosque. help a lot en veral as jy 'n goeie dit gee met 'n goeie hand en 'n hart natuurlik, nê. Nee. Nou, ek sien dan is daar ook mans betrokke in die organisasie of net vroue? No. We have three men in our core group, and then we have two ladies in the core group. Nou, is u die een wat so rond hardloop as ek nou mag vra? Of hardloop Yeah, almal rond? I no. Well, I'm the one that is the only driver. So I normally put a day aside to go and collect the donations. So I will message you and say, "Look at it, I'm coming in 2 days' time," so that you have, because we have regular people, we go once a month to go and collect. Alright, okay. Yeah. Nou, hoe sit julle nou eintlik die woord uit daar buite om te sê, luister, dit is Masjid Love en dit is wat ons doen? Well, social media, obviously. You know what I mean? We're on Facebook, we're on Instagram, and we put it on our status, and we ask the imams to speak in the mosque about it. Okay. Maar ek moet daarom sê dit klink sommer so wonderlik om te dink dat dit is wat kan gebeur. Nou as julle dan nou iets vir die masjid so daai kan doen, dan is ek seker ook vir die non-moslims is daar iets wat hulle kan bymekaar sit om dan ook die kerke te kan help en dan ook vir die prieste en goeders dan ook miskien dalk te kan betaal, want ek meen al die kerke is mos ook toe, soos die masjid mos dan nou toe was en gesukkel het. I'm sure. If you put your head together, you can do anything. Auntie Soraya, so hierdie frikadelle is nou klaar. So dan word hulle nou net een vir een daar ingesit. Dis reg, ja. En as hy klaar is, met wat bedien jy hom? Well, with the rice. A white rice, ordinary, just white boiled rice. And atchar is very nice with it. So if you have like a mango atchar. En ek sien jy het dit baie mooi kleintjies gemaak, né? So Yeah, because it's for the food. It's not like individual. So you're gonna dish, so you can't make it too big, you see. Goed. Okay. Maar ek moet sê dit lyk sommer lekker en die storie waarmee u nou eintlik met my nou gesels het, klink ewen meer baie baie nog meer wonderlik. Waar is julle gebaseer? Gebou? Number 9 Berea Road. And that is at Khadija's house. In case anybody know Khadija, they know where she stay. But as I say, if people can't manage, Ja, dan is we die dame te gaan we help. have 10 ambassadors. Goed. And I mean, like they go around weekend, whoever needs them, and they will go with the hard copy debit orders and fill it in for the person at the house. Ja, ek moet sê dit klink wonderlik. En dan het julle mos nou ook mos nou onlangs mos nou like 'n groot fotoshoot gehad met dames en natuurlik met die mans en allerlei tipe van goeders. Gee gou vir ons kykers so in die laaste minuut, hoe het hy afgeloop? Well, it was fantastic. It was, we had great people with us. Really, they were so awesome. And that was the scarf that we launched. And we got such good response. But I think because the ladies looked so pretty in the scarf. And that is why everybody wanted the scarf, because they thought they're also going to look so pretty. But they don't know how they support Masjid Lawel. Wel, dan moet ek nou gou maar nou vir julle nou gou lekker breek en sê ek was een van die ladies wat lekker op 'n fotoshoot was. En ja, wat dit was wonderlik geweest. Dit was wonderlik geweest. Toe hulle my bel en vir my vra of ek sal deel wees van dit, ek het eers 2 keer gedink om te sê nee, ek het net gesê ja. En ek het natuurlik my dagboek wat ek moes aangehad het, daai dag het ek skoon gemaak om deel te wees van hierdie projek, want natuurlik dit is vir 'n goeie kos natuurlik. Auntie Soraya, ons het nog so 1 minuut daar. So wat se boodskap het u gou vir ons kykers daar waar Masjid Love betref? Okay, salam alaikum. I would just like to ask the people if they could please be so kind and fill in just a 50 rand debit order with Masjid Love. I don't think you people realize how it really helps our imams, our caretakers, and even the electricity that gets switched off at the mosque. So inshallah, I'm sure after this program, I'll be getting a lot of response, inshallah. Nou ja, soos julle dan daar hoor, dit is die woorde van Auntie Soraya. Maar ek gaan vir julle sê, ons is nou klaar met hierdie program. En julle weet mos nou nog, dis Ramadan, maar weet julle hoe honger is ek, né? Maar ek gaan nou net weer my dua maak, inshallah, ek gaan net my niyat nou weer opsê en ek is weer alright vir wanneer ons amper gaan boeke. Maar bly julle ingeskakel, ons gaan vir julle nou wys hoe mooi lyk Auntie Soraya se tafel. Nou ja, soos julle gesien het, die Auntie se lekker tamatiefrikadel, hy is heeltemal klaar. So daar's rys, daar's sop, daar's wat ook al nog saam gaan. En dan lyk die tafel mos nou so, maar julle kan sien, alles is nog nie direk op die tafel nie. Ons gaan mos nou later lekker proe wanneer jy dan afgaan. Maar Auntie Soraya, hardloop gou vir my deur die bestanddele nou weer wat jy gebruik het vir daai tamatiefrikadel. Okay, so the tomato that I made, I used my onions, my garlic, my salt, and then of course, you rasped the tomatoes and you cut up the other tomatoes. And then we put in some tomato paste as well. Because it must be nice and red. And then of course sugar is very important because otherwise it's sour. And then for the frikadel, we cut up the onion, the dhania, we put in jeera, and we put in our garlic pepper, black pepper, salt, and a piece of butter. And our bread and our egg, of course. Ja, nou sien, soos die eier en die brood wat nou amper vergeet was daar, maar luckily ek het hom so geloer, toe sien ek, hallo, iets lyk nie reg in die bakkie so wat. Anders soos Auntie Elsie wat haar eier vergeet het met haar lekker dis, né? Maar daai het ek goed uitgewerk, want toe sien Auntie Elsie alweer, daar's 'n ander manier wat sy kan maak met daai eier. Maar nou Auntie Soraya, so dis nou, hoe kan ek nou sê, dis nou amper daai tyd nou. En is daar 'n hele, soos as nie bohaai nie, maar jy weet, dis is 'n ander tyd, 'n lekker tyd om te wees. Dit is Ramadan en nie net dat jy gaan eet nie, maar jy voel ook dan sommer lekker om te weet dat Jy doen iets dan goed ook vir alles jy dalk miskien vir ander kan gee. Nee? Well, we normally like send around whatever cake we make, savories, we send to people. And of course, you get in return, like we used to do in the olden days. Soos kindertjies. And I mean, like, we will send food to whoever don't have. We normally, like weekends, will us sisters get together and we cook big pots of food and soup and we take it to the poor. Okay. Nou soos julle kan sien, dit is 'n ding wat almal maar nodig het, is mos nou om iets in die maag te kry. En ja, wat soos hulle sal sê, as elkeen natuurlik mos nou vir iemand kan help, dan gaan niemand mos nou honger ly Honger nie. bly nie. En dit is nou natuurlik, daar's 'n baie mooi Engelse geseg wat daardeur gaan, maar hy kom nou net nie so lekker by my koppie, so ek hou maar daar by die Afrikaans. Maar ek kan nou nie vir julle sê ek gaan nou lekker proe nie, maar ek gaan later lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Auntie Soraya Abrams. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir Auntie Wasila Abrams in haar kombuis.